Kyk, goeiemôre julle. Lekker reënerige Johannesburg. Ons verwelkom die reën lekker. Wat het ek in my hande? Soos julle kan sien hierso, die langverwagte nuwe bulletproofs het gekom. En ek moet vir julle sê, ek het nou vanmôre die eerste keer hulle in my hand gehad nadat ek in Mazeppa Baai was vir 'n bietjie haaivang. En ek is tot in my skoene is ek uiters bly, opgewonde vir almal van julle wat dit bestel het. Hulle lyk fantasties mooi, julle kan nou self sien. Ek gaan gou vinnig deur julle praat. Dit gaan oor Saterdag se gooi daggie. Ons gaan Saterdag aan 'n toets daar by Homestead Meer. Almal is welkom. Ons gaan 9uur begin. Ek gaan al die modelle daar hê. Ek gaan net die bulletproofs daar hê. So julle gaan met die bulletproof katrolle en met die bulletproof stokke gooi. En dan kan julle self kom toets, self kom kyk. Daar kan julle self sien. So in die bulletproof katrolletjies het ek twee modelle. Ek het die nuwe 4000 en die nuwe 7000. Nou julle sal sien, my hierdie 4000 vir my is so bietjie groter as my klein 4000 wat ons het. En die rede hoekom ek dit gedoen het, is om vir julle 'n mid-range katrolletjie te gee vir daai 9 en die 10 voet stokkies, want ons sukkel mos altyd daarmee. So ja, kom ons gaan gou deur die stokke. Ek het 'n 8 voet 6, 9 voet 6, 10 voet 6, 11 voet 6, 12 voet 4 en 'n 13 voet medium. So die 12 voet 4 en die 13 voet is my distance stokke. Dan het ek 'n 11 voet 6 en 'n 10 voet 6 wat my medium range is. Dit kan dalk jou all-rounder stokkie wees, vir al hierdie lieflike 11 voet 6. En dan het ek natuurlik daai sagtes. So ek en Ahmed het lank daaroor gesels en toe het ek hom sê ek wil 'n sagte 8 voet stokkie hê en hy het hierdie 8 voet 6 het ons gemaak. Ons het 'n lekker backbone op hom en dan het ons natuurlik vir my sagte tippie opgesit. En ek dink hierdie tip is 'n 2. Ek kan hom sê dis miskien 'n 2.5, miskien 'n 2.45, maar is 'n lekker sagte tip. En ja, so kom ons kom kuier vir ons Saterdag. Ons sien julle daar by Homestead Meer. Ons gaan die stokke toets. Julle gaan die stokke toets. Ek gaan julle help en kyk watter een pas by jou. En julle sal nie glo nie, hierdie stokke gaan vir 'n ongelooflike prys gaan. En natuurlik julle mense wat by die skou is, julle weet mos julle het altyd die voorkeur en julle het die voordeel van eerste daar wees en dan glo ek ons sal vir julle 'n goeie prysie gee. So sien julle Saterdag by die